Ons kan jou nie sien nie. Ja, jy moet inkom. Gaan julle so? Ja, so. Hallo julle. Kom ons kyk. Hierdie is nou improv. Ek het gewaarsku ek gaan dit dalk doen. Ek het net nie gesê ek gaan dit met mense doen nie. So ons het ons eie California Stars hierso. Ons kyk. Ek sien. Kyk, daar kom die publiek nou op. Okay, so ons is in California en ek sit met 'n goeie hart hier. So julle, ek het sulke goeie nuus gekry vandag. Almal wat dink California is net sleg, kom ek stel julle eers voor, dis Gerda, is Nikki en dis Storm. Hi. En julle gaan dit nie glo nie. California is nie net bad nie. Okay, inteendeel wat ek vandag hier hoor, buiten vir pryse wat duur is op akkommodasie. Dis wanneer jy dit eendag gaan betaal, is California baie baie lekker. Mense hier is geseën en kom ons hoor, dit is nou nie van my af nie. Hierdie is van mense wat deur California lewe op die oomblik. So kom ons hoor, wie gaan begin? Nikki. Kom, Nikki. California is nie so sleg nie. Mens moet die negatief een kant sit en jy moet jouself humble. Jy moet aanvaar in watter situasie jy is. Vat dit soos wat dit kom elke liewe dag en ek beloof vir jou, dit gaan die moeite werd wees. Jy mag dalk nie die beste akkommodasie kry nie, maar as jy gelukkig is, kry jy 'n dak oor jou kop. Ons is refugees. Ons is nie hier vir, hoe kan ek dit nou sê? Ek is nie hier om die beste te kry nie. Ek is happy met wat ek het. En dit beteken nie jy gaan settle daarvoor nie. Yes. Ek gaan dalk nie settle vir dit nie. Ek kan beter kry. Nee. Then go for it. En ek Maar moet sê, aanvaar. Ja, sorry, en ek moet sê nie een van ons het so kan so ver kla oor ons Iemand huishoudings Bet sê nie. hallo, my kinders. Hulle maar. Ja. Nee, Gerda? ons caseworkers is amazing. Ja. Ja. Ek dink nie een van ons kan kla oor hulle nie. Hulle help ons regtig. Okay, en julle is geseën. Yes. Absoluut. Daar, ek gaan nou nie haar naam noem nie, net om dit privaat te hou. Vroutjie van die kerk af. Sy help elke liewe gesin wat hier aankom. Oh wow, En kom ek blessings sê vir haar. vir jou, sy bring vir jou 'n huis vol meubels. Sy bring vir jou wat sy het en Ja, sy het 'n hart van die Here goud. seën haar. Ja. Hy seën haar. Sy is stunning, sy kom hier aan met 'n klomp kinders. Hulle is almal volunteers. Hulle laai daai U-Haul bussie af. Bring jou meubels vir jou. Hulle help jou rondskuif. Dit is amazing. En hulle doen dit met 'n goeie hart. Jy kan dit sien. Ja, Dit met kom uit, liefde. dit kom uit 'n mooi plek uit. Jy weet, toe sy hulle ons meubels gebring het, toe sê sy nee, sy gaan vir ons vrugte bring. Sy het dit vergeet. En toe sy vandag Gerda hulle se meubels bring, toe bring sy ons vrugte. Jy weet, dis klein goedjies soos dit, dit is net En sy bring altyd 'n klein persentjie saam, net om te sê sy dink aan ons, is lief vir ons. Oh, wow. Sulke So goedjies. special, né? Ja. Dis so special. Okay, dan wil ek nou eers vir julle sê Gerda wat nou eintlik nie vandag met my gepraat het nie. Want sy wou Dallas toe gekom het. Maar kom ek sê vir julle, Gerda sou dit nie gemaak het in Dallas nie, want hulle dink is warm in Kalifornië. En kan ek 'n bietjie share met jou journey? Ja. Hulle het nie ook overwhelmed, nie die beste plekke nie. Share jy verder. En toe? Ek moet sê, as dit nie vir Nikki was wat uitgereach het nie. So ek sal sê mense reach uit na jou medemens, mede Suid-Afrikaners wat oorkom, want hulle het daai handjie, daai ekstra handjie nodig net om te voel, luister, daar's iemand daar buite darm. So as dit nie vir 'n ekstra handjie was wat uitgereach het nie, dan het ons nie hier gebly nie en ek sou Vir hulle baie vies gelees het. Want ons het so alleen gevoel, so gevoel, ja, om miskien moet ons maar terug aan Suid-Afrika toe eventually as of wat ook al doen. So ek wil net sê, reach out na jou mede Suid-Afrikaners. So dankie, Well Nikki. done, julle twee. Dankie. Gee my jou hand, jou varkvis. So om uit te reach, dit help almal. Dit help baie. Reach uit na jou medemens en wees gaaf. Okay, ek sê dit altyd. En kyk na hierdie twee harte, hierdie twee mooi siele. Hoe reach hulle uit en daar vandag is jy happy, Jessie. Baie, baie, ek is nie spyt nie. En julle kan julle, want ek hoor Kalifornië is so duur, jy kan nie hier betaal nie. So is julle nog nie uitgesit op straat nie? Nee. Ja nee, ons is arme mense. Julle hier, ons het nie 'n dak oor ons kop nie. Kyk hierso. Kyk ons mooi huis. Is so Julle is baie mooi. Ons is baie dankbaar. Baie, baie dankbaar. As jy gehoor het Kalifornië is so moeilik en jy gaan nie hier kan bly nie, jy gaan dit nie kan bekostig nie, vind uit wat se programme is daar. Okay, voordat jy jou mind opmaak. Want wat ek vandag hier gehoor het, Dallas het nie die programme wat hier aan die gang is nie. Dit is amazing. Okay, vir julle wat oorkom Kalifornië toe, wat bang is, sit daai fear een kant, onthou net, fear is 'n leienaar. Okay? Fear is 'n leienaar en vertrou op die Here en wees humble. Ja. Stom. Stay humble. Sê vir ons ietsie in Engels daarso. Always stay humble and don't always believe everybody around you. California is really amazing. We are blessed in Glendale. Glendale is one of the safest areas. But if you're placed in California, reach out. Reach out to us if you want to. We've got a page. Yeah, just reach out and we are more than happy to help. If you are in California, Daar sê. So dis dit. Dankie julle dat julle net vir mense gewys het. It's not the end of the world. No. En die weer is lekker, julle. Die weer is beter as in Texas. Mens kan asemhaal hierso. Hulle moan is warm, maar dis lekker. Dis Suid-Afrika warm hierso. Okay, julle, dankie. Dankie. Bye. Bye.